Goeienavond broers en sisters, baie welkom bij ons antwoorddenking vanavond. Ons Here weer dankbaar dat ons hier op een vrijdagavond in die einde van hierdie werksweek weer bij elkaar kan wees, dat ons weer kan focus, ook op hierdie besondere boek, en dat ons vanavond kan klaarmaak met die dier wat uit die see uit opkom. En ons focus dan weer verder verskuif die even van morgenavond af naar die dier wat uit die aarde uit gaan opkom. Ons gaan lees Openbaring 13 vers 7 tot 10. Ons het nou so gedeeltelik gefokus so ver op die dier wat uit die see uit opkom. Ons het gesien gisteraand het ons specifiek gaan kyk na die dodelike wond wat in sy kop was. En dat het twee besondere sake beteken, dat die mag van die dier, dat hy in staat was, die draak in staat was om hierdie dier sy dodelike wond te genees. Het andere woord, hy was eindelijk gesterf het van hierdie wond, en dan ook die bewondering wat hierdie dodelike wond en die genezing van hierdie wond bewerk het by die mense van die aarde uit wie hierdie dier opgekom het. In wese gaan het hier oor die mense eie mag, en die mense wat hulle self blind staar teen hulle eie mag en dink, ons is so groot, ons is so machtig, ons kan enig iets bereik. En ons gaan vanavond verder daar focus, bijvoorbeeld dier die vooruitgang in die wetenskap. Word daar reeds ook gesê, dat die mens se mag oortref nou die mag van God, en wie het God nodig, nou dat wetenskap, menselijke wetenskap, alles kan verklaar. Die regering van die mensdom, oor hulle self, en het gebeur dier die mag wat die mens vir homself skep hier op aarde. Maar ons gaan sien dat het ook een skynmag is. Want vanavond gaan ons kyk naar die oorsprong van die dierse mag en ook wat gebeur op die einde met hierdie mag. Vanaf vers 7, dit is ook aan hom gegee om oorlog te voer teen die heiliges en hulle te oorwin, en aan hom is mag gegee om oor elke stam en taal en nasie. En al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, allemaal wie sy name nie van die grondlegging van die wereld af, van die boek van die lewe, van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. As iemand die oor het, laat hom hoor. As iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangenisskap. As iemand met die swaard dood maak, moet hy met die swaard dood gemaak word. Hier is die leidsaamheid en die geloof van die heiliges. Maar baie besonders, broers en sisters, dit is aan hom gegee. Waar kom die mag vandaan? Wat is die bron van die diere, die see se mag? Dit is natuurlijk die Here. Net die Here kan mag gee, want weer eens, as ons gaan lees in Openbaring 12 vers 10, juist die begin van hierdie groot die draak, toe die draak in die hemel uitgewerp is, lees ons die volgende van Openbaring 12 vers 10. Toe het ek groot stem in die hemel hoor sê, nou die heil en die krag en die koningskap die eiendom van onze God geword en die mag van sy Christus. Aangesien dit gebeur het, is die Here die enigste een wat mag kan uitdeel. Daar is geen mag, geen gesag op hierdie aarde wat een mens kan besit as het nie deur die Here aan die mens gegee word nie. Weer eens wat ons onthou, soos ons nou net gesê het, hierdie dier kom uit die mens uit voort, dit is die wêreldheerskappy van die mens. Wie stel regerings aan? Wie gee regerings die gesag om te kan beweeg in hierdie wêreld? Dit is slegs die Here. Alle vorme van die regering kom uit die hand van die Here. Ons het weer eens die prachtige voorbeeld gehad met koning Nebukadneser en Daniel. Ons kry die voorbeeld ook met die farao van Egypte. Hoe die Here beide hierdie verskriklike groot goddelose wêreldheersers gebruik tot uitvoering van sy raadsplan in hierdie wêreld. Alle mag behoort aan God. En hy gee aan hierdie dier die mag om die kerk te vervolg. Dit is skrikwekkend om dit te lees, maar dit is hoe dit is.
En het grijpt terug naar Openbaring 11 vers 7 en Openbaring 6 vers 9. Dit grijpt eindelijk terug naar Matteüs 24 toe. Orals waar ons al in die skrif gelees het en specifiek in Openbaring gelees het van die vervolging wat oor die kerk van Christus gaan vloei, gaan stroom as ons so kan sê. Dit is die oorlog wat gevoer word teen die twee getuies van Openbaring 11. Dit is die oorlog wat gevoer word teen die verseeldes wat ons lees in Openbaring 6 en Openbaring 7. Die dier van die werk, die werk van die dier, lees ons dus al reeds van in die vorige hoofstukke van Openbaring. En hierso sien ons juist die klem waarmee ons bezig is in Openbaring. Johannes is bezig om diezelfde boodschap aan ons oor te dragen, dit wat ons reeds gelees het in die eerste 4, 5, 6 hoofstukke. En hy doen het net vanuit een ander oogpunt uit. Uit een ander oog uit. Eerstens was het die perde wat losgemaakt was, toe die seels wat geblaas is, of die basyne wat geblaas is, nou is het die dier wat uit die see uit opkom. Maar die groot punt bly dat alles is deur God gewerk. Die eerste vier perde wat losgemaakt is, lees ons pertinent, en aan hom is die mag gegee. Dieselfde refrein wat ons in hoofstuk 13 vers 7 kry. En dit is ook aan hom gegee, om oorlog te voer. Die punt bly dat alles kom uit die hand van die Here uit. En dat hierdie dier wat uit die see uit opkom, is niks anders as die magte en die kragte wat reeds vroeër in Openbaring alreeds die kerk vervolg het nie. Niks niets nie. Dit is net uit 'n ander hoekpunt wat Johannes dit vir ons vertel. Nou, hoekom kry hierdie mag? En ons sal baie oor hierdie vraag oor die hoekom ook gekry. Ons lees en ons sien deur die verloop van die skrif, dit gaan oor die beproeving en die suiwering van die kerk van Christus. Jakobus 1, Romeine 5, baie voorbeelde wat ons uit die skrif uit kan haal. Maar het gaan ook oor die uitbreiding van die kerk. Die onderskeid wat getref word tussen die verseeldes en die wat wie se name nie in die boek van die Lam geskrywe is. En ons sien het hier die geskiedenis, daar waar die kerk vervolg word, daar groei die kerk. Ons sien het in die tyd van die Nuwe Testament, die ontzaglike groei van die kerk onder die werk van die apostels, natuurlik die werk van die Heilige Gees, die vinnigste groei wat die kerk van Christus nog ooit gehad het. Ons sien die teendeel in een land soos ons in, waar daar nie vervolging, fysische vervolging is nie. En die kerkse getalle begin weer krimp in Europa en Amerika, eindelijk maar recht oor die westerse wereld, waar daar godsdienstvryheid is. Maar het bring ons by 'n saak, wanneer ons lees van vervolging, dan word baie van ons bang en ons wonder, sal ek sulke vervolging kan weerstaan? Sal ek kan staande bly in vervolging, sal ek nie my geloof versaak of verraai nie? Nou weer eens broer en sister, wat ons moet besef, jy is reeds besig om die vervolging te oorleef. Die duivel loop rond reeds soos 'n brullende leeu. Ons het juist gepraat van die regeringsmag van mense wat ons al klaar ervaar. Ons ervaar klaar die regering van die mens oor die wetenskap. En die wetenskap wat verklaar God is dood. Ons kinders hoor en leer het elke dag in die skole van evolusietheorieë en wat nog. Dit alles is 'n aanval teen die kerk van Christus. Dit alles word ingestel om aan ons die konsep te leer dat ons nie geloof in die Bybel so ernstig moet opvat nie. Dit is 'n riglyn. Dit is nie 'n waarheid nie. Daar is verskillende vorme van waarheid. Dit alles word gedryf deur regerings, deur die samelewing, deur die dier wat uit die see van die mensdom opkom, die tydsgees van die mens, wat hierso vasgevang word. Jy is alreeds besig om dit te weerstaan. Jy is alreeds besig om vervolg te word.
Is het jammer dat ons het niet raak zien als het emotioneel en intellectueel is? Ons voelt het eerst wanneer het fysisch is. Dan wil ons iets daaraan doen. Die vervolging van die dieren is al jaren der jaren met ons, broers en zusters. En die groot troosten met vervolging is dat ons en ons mensheid dit nooit zal oorleven. Maar dat ons lees, God het sy kinders versiel. Hy het hulle vastgemaak. Deur sy ewige uitverkiesing bewaar hy ons, soos ons lees in Openbaring 7. Sodat ons nie aangeraak moet word. En met ander woorde, dat ons onbeweegbaar is in ons geloof. Daarom slegs die wat uitverkies het, slegs die wie verseël is, deur die Here, sal nie hierdie dier wat uit die see uit opkom aanbid nie. Die onuitverkoren is, en hierso sien ons dan wat gebeur met die wat nie uitverkies is nie. Hulle word oorgegee aan die mag van die draak. En as die Here die draak aan mag gee, dan mag hy ook oorgee aan die draak wie hy wil oorgee. Soos wat Paulus in Romeine 9 skryf, wie is die potte, wie is die klei, dat hy vir die pottebakker vra, waarom het hy my so gemaak? Maar in elk geval, ons lees van Godse ewige uitverkiesing, waarvan hy skryf in vers 8, Romeine 9, Efesiërs 1, julle is toch voor die grondlegging van die wereld uitgekies, as kinders van God. Toe is ons naam al in die boek van die lam geskryf, met ander woorde, in die boek van die lam, die vir wie die sterf, die sterfte en opstanding van Christus geld. Christus' werk was groot genoeg dat die hele wereld gered moes word, maar is net van toepassing op die wat God al reeds voor die grondlegging van die wereld uitgekies het. Die wie God besluit het. En nee, soos Paulus in Romeine 9 sê, daar is nie onrecht by God dat hy dit so besluit het nie. Hy is God en hy kan besluit wat hy wil. En hy het ook nie ons goedkeuring nodig om dit te doen nie. Dit is hoekom my God is. Nou sien ons, daar is baie van hulle is oorgegee in die mag van die dier, in die mag van die draak, om hom te aanbid. Hulle wie sy naam nie in die boek van die lewe is. Besondere vertroosting, broers en sisters, weer eens, die Heilige Gees in ons weerstaan die vervolging. Nie ons self, ons as mense nie. Vers 9 kry ons die oproep, laat ons moet hoor, om acht te gee, wie oor het, laat hom hoor. Hoekom hierdie oproep in hierdie gedeelte? Ons moet wakker wees. Ons moet op ons hoede wees. Ons moet luister na die woord van God. Selfs al gaan het makkelijk. Vervolging is die felste, wanneer ons omstandighede die gemakkelijkste is, broers en sisters. Want dan is ons nie op ons hoede nie. Ons kry hierdie oproep om acht te gee al in Deuteronomium 6 vers 4, die hoor Israel. En dit is die wat ons lees in Deuteronomium 6 vers 4, is een refrein wat ons baie in die Oud Testament kry, die Shema Israel, soos wat in Hebreeus is. Hierdie formule moet ons aandag fokus, want wat nou volg is die openbaring van God. En dit is precies wat hier so staan, vers 9, wat nou volg is openbaring van God, ons lees in Matteus 13 vers 9, as ook op openbaring 2 vers 29 byvoorbeeld, aan die meeste briewe aan die gemeentes in Klein-Asië, staan daar ook, wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente wil sê. Want het gaan oor openbaring, Gods openbaring. Die Here maak ons ore oop, want hy is besig om 'n belangrike saak aan ons te openbaar. En dan sluit ons af met vers 10, En daar is ons een moeilike vertaling in vers 10. Daar is twee maniere waarop vers 10 vertaal kan word. Dit is bietjie onduidelik in die Grieks ook oor wie hierdie vertaling gaan. In 33 vertaling lees ons, as iemand kruisgevangenis maak, gaan hy in kruisgevangeniskap. As iemand met die swaard dood maak, moet hy met die swaard dood gemaak word. Soos wat in die 33 vertaling staan in die ou vertaling, verwys het terug na die vervolgers van die kerk. Met ander woorde, hulle wat die kerk vervolg. As jy vervolg, sal jy vervolg word. Met ander woorde, die wie die kerk in gevangenskap intrek, sal ook gevangenis geneem word, en die wie die kerk met die swaard doodmaak, hulle sal ook met die swaard doodgemaak word.
Maar nou, die 83 vertaling vertaal hom iets wat anderster. Hy vertaal hom met die volgende: as iemand bestem is vir gevangenskap, gaan hy in gevangenskap, en as iemand bestem is om met die swaard doodgemaak word, word hy met die swaard doodgemaak. Met die bestemming gaan dit nou oor die uitverkorenes. Met ander woorde, as ons bestem is om te ly, dan gaan ons ly, aangesien, soos wat daar ook staan, hier het die gelowiges volharding en geloof nodig. Ons in die 33 vertaling staan, hier is die lydsaamheid en die geloof van die heiliges. So die eerste verklaring in die 33 vertaling gaan oor die wat die kerk vervolg, hulle gaan vervolg word, en die 83 vertaling gaan het oor die vervolgde kerk wat bestem is om vervolg te word, en dat geloof en volharding in die geloof nodig is vir ons om hierdeur te kan gaan. Beide vertalings is korrek. Beide verklarings is ook korrek. Die gebede van die heiliges in ieder geval word beantwoord. In Openbaring 6 vers 9 tot 10, kom ons lees dit weer saam, word beide vertalings vir ons eindelijk maar verklaar, en sien ons dat beide vertalings is reg. Openbaring 6 vers 9 tot 10, daar so lees ons: en toe hy die vijfde seel opgemaak, ek sien ek onder die altaar die siele van die wat gedood is, ter wille van die woord van God, en die getuienis wat hulle gehad het. En het hulle my groot stem uitgeroep en gesê, hoe lang, hoe heilige en waarachtige heerser, oordeel en wreek u nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. Met ander woorde, geloof en volharding vat ons deur die beproeving, maar geloof en volharding verseker ons ook, dat die wat ons beproef ook onder die oordeel van God gaan kom, en dat God die bloed van die wat ly ter wille van die evangelie sal wreek op die aarde op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, Here, baie dankie vir u grootheid en u almag wat u aan ons openbaar deur u woord. Jy Here, gee dat ons sal luister, dat ons sal hoor, gee dat ons geestelike oor skerp sal wees en ons hart ook ontvanklik sal wees vir die verkondiging van die evangelie. Here, ons bid dat U ons sal sterk maak te midde van die aanvalle wat die wêreld loods op die waarheid van U woord en op die bestaansreg van U kerk. Ja Here, U woord is deur U gegee en U kerk is deur U gevestig. Geen menslike instellinge of produkte nie, maar goddelike genade middele tot versterking van ons geloof. Heere, ons dankie vir 'n week wat U ook saam met ons was. Ons weet, Heere, vir baie was het nog 'n week van soeg en sweet by hulle werke, om die toue by mekaar te trek na hierdie afsonderingstydperk. Ons bid ook vir hulle dan wat bekommerd is oor hulle daaglikse brood, dat U ook met hulle sal wees en die arbeid van hulle hande sal seën as die wil is. Ook verseker dat U alleen die gewer is van alle dinge in ons lewe. Keer dat ons oog gevestig sal hou op U in die hemel wat ons versorg. En dat ons nie in moedeloosheid sal verval nie, maar elke dag sal versterk word deur die lydsaamheid van ons geloof in volharding, om ten spyte van ons omstandighede te kan werk sodat ons U kan eer. Lei ons deur hierdie nag, Here. Wek ons môreoggend in die heerlikheid. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Baie dankie broers en susters. As die Here wil, gaan ons môreoggend begin om te fokus op die dier wat uit die aarde uit opkom. Môreoggend om 6:00 as die Here wil. Goeienag vir julle. Totsiens.